35 km buite Pieter Tief op die R33 is Commondale Pale. Sedert 1999 is hulle al die voorkeurvoorsiener van bou- en omheidingsmateriaal vir die omgewing, veral in die grasdakbedryf. Commondale Pale is uniek in die sin dat die bestaande aandeelhouers boere van die omgewing is wat waarde toevoeg aan hulle produkte deur bloekombome te groei op hulle plase. Commondale Pale word op die perseel met KCA, meer bekend as CCA, behandel. CCA is 'n akroniem vir koper, kroom en arseen. Die koper en kroom verbindings in die mengsel maak die pale weerbestand en die arseen waarborg dat geen houtetende insekte skade kan doen nie. Jarelange fokus op kwaliteit, die gespesialiseerde vaardighede van hulle werkers en natuurlik vriendelike diens is Commondale Pale se wenresep. Commondale Pale, kwaliteit pale wat aan alle SABS standaarde voldoen. Kontak hulle gerus.